Hierdie Dinsdag sal die sterk afsy laagdrukstelsel die land verlaat rondom die Ooskus met die weerdiens wat 12 weerwaarskuwings uitgereik het vir hierdie Dinsdag. Dit sluit oranje vlak 5 en 6 waarskuwings vir ontwrigtende reën wat kan lei na oorstromings oor dele van die Oos-Kaap en 'n geel vlak 4 waarskuwing oor die suidelike gedeeltes van KwaZulu-Natal in. Dan verwag ons ook skadelike winde en golwe met 'n oranje vlak 5 waarskuwing in plek oor die suidelike gedeeltes van KwaZulu-Natal vir skadelike winde en 'n oranje vlak 6 waarskuwing in plek vir skadelike winde en golwe op plekke langs die kus van die Oos-Kaap. Dan verwag ons steeds ontwrigtende sneeuval oor dele van die Oos-Kaap waar daar 'n oranje vlak 6 waarskuwing in plek is met 'n geel vlak 2 waarskuwing vir die omliggende gebiede. So hier is jou Dinsdag voorspelling. Dinsdag sal die stert van die afsy laagdrukstelsel, ook bekend as die skerpioenstert, swaar reën bring soos wat dit weg van die land beweeg oor dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal waar ons waarskuwings in plek het vir ontwrigtende reën, so wees asseblief versigtig. Wydverspreide reën is steeds moontlik oor dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met 'n paar reendruppels steeds moontlik oor dele van die Wes-Kaap, oggendreënstil moontlik in die Vrystaat en dan ook enkele reënbuie wat verwag word oor die sentrale gedeeltes van KwaZulu-Natal, maar ontwrigtende sneeu steeds moontlik oor die suidelike Drakensberge, Lesotho en die grensgebiede tussen Lesotho, die Vrystaat, KwaZulu-Natal en die Oos-Kaap. Dan soos wat die afsy laagdrukstelsel weg van die land beweeg, sal naby stormsterk winde waai die oggend rondom die kusgebiede van die Oos-Kaap met sterk winde wat verwag word die oggend oor die Hoëveld, dele van die Vrystaat en KwaZulu-Natal. Teen die middag sal 'n ysige koue suidwestewind fris waai oor die sentrale en noordoostelike gedeeltes van die land met 'n stormsterk suidwestewind wat nou sal waai langs die kus van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal en rukwinde van meer as 100 km/h wat kan voorkom tussen Oos-London en Durban, so wees asseblief versigtig. In die Wes-Kaap sal dit aanvanklik mistig wees op plekke met 'n koue oggend oor die binneland, minimum temperature net so rondom 5 grade. Later verwag ons gedeeltelik bewolkte toestande en dit bly koud met maksimum temperature net so rondom 15 grade. 'n Paar druppels reën is steeds moontlik rondom die tuinroete met 'n koue dag wat steeds voorlê oor dele van die Karoo, net 11 die middag in Beaufort Wes, 10 in Graaff-Reinet en dan verspreide tot wydverspreide reën en donderbuie wat verwag word oor groot gedeeltes van die Oos-Kaap. Dit is nog 'n yskoue dag met maksimum temperature onder 10 grade in die noorde, waar wydverspreide en ontwrigtende sneeu steeds moontlik is. Hierdie suidwestewinde sal stormsterk waai tussen Oos-London en Port St Johns, waar ons daai oranje vlak 6 waarskuwing in plek het vir skadelike winde en golwe en dan ontwrigtende reën wat verwag word soos wat daai afsy laagdrukstelsel weg van die land beweeg en die stert van die afsy laagdrukstelsel dan beweeg oor die oostelike gedeeltes van die Oos-Kaap. Swaar reën word ook verwag oor die suidelike gedeeltes van KwaZulu-Natal met sneeu steeds moontlik tussen die grensgebiede van Lesotho en KwaZulu-Natal. Sterk winde word verwag met tye oor die binneland van KwaZulu-Natal en dan daai suidweste winde wat stormsterk sal waai op plekke langs die kus van KwaZulu-Natal. 'n Koue oggend aanvanklik oor die Hoëveld, later 'n suidweste wind wat fris waai. Dit bly koud die middag met maksimum temperature net so rondom 12 grade, maar steeds warm in die Laagveld met 27 die middag in Skukuza. Heel wat koeler weer sal vanaf die suide in beweeg oor Limpopo met net 16 die middag in Thabazimbi en Bela-Bela en 'n suidweste wind wat koud sal waai oor die provinsie. In Noordwes het ons ook daai suidweste wind wat fris sal waai met temperature onder 15 grade wat verwag word, net 13 in Klerksdorp en Taung en gedeeltelik bewolkte toestande in die suide. Nog 'n koue dag wat voorlê in die Noord-Kaap met maksimum temperature net so rondom 10 grade oor die suide. Ryp is moontlik oor die binneland, so wees asseblief versigtig. Later 'n ysige suidewind wat sal waai oor die provinsie met net 10 in De Aar, 13 in Prieska. Oggendreënbuie word verwag oor dele van die Vrystaat met sneeu steeds moontlik tussen die Vrystaat en Lesotho. 'n Ysige koue suidwestewind waai fris met maksimum temperature net so rondom 10 grade, 11 die middag in Bloemfontein en 10 in Bethlehem. Dan in Gauteng is dit nog 'n yskoue middag met 'n suidwestewind wat fris waai, net 12 in Johannesburg, 14 in Pretoria en minimum temperature onder 5 grade. Dan in ons buurland Namibië is dit 'n koue oggend aanvanklik oor die binneland waar ryp moontlik is met -1 in Mariental, 0 die oggend in Windhoek en Gobabis. Later sal 'n wind optel met oosweertoestande wat verwag word rondom Walvis Bay. Teen Woensdag verwag ons dat meeste van die reën weer sal opklaar. Dit bly koud oor die sentrale binneland met maksimum temperature weer eens onder 15 grade. Teen Donderdag sien ons 'n meestal droë dag reg oor die land. Maksimum temperature is weer eens net so rondom 15 grade oor die sentrale binneland, maar nou so rondom 20 vir die suidkus. Al dis al van my af, bly veilig hierdie Dinsdag. Tot weersiens van die Gunsteling Weerdiens.